Goeiedag. Hierdie video gaan oor faktoriseer van 'n kwadratiese drie term of uitdrukking. Dit word in die graad 10 syllabus en ons gaan spesifiek in hierdie video na die oorkruismanier kyk. Dit word gebruik vir bietjie moeiliker kwadratiese drie terme wat ons nie sommer net twee hakies kan maak en dit uitskryf nie. Hierdie is die tegniek wat die meeste gebruik word, maar daar is 'n tweede tegniek wat baie mense meer van sal hou. Kies een van die twee video's, of manier 1 of manier 2. Kyk ons so 2-3 keer deur en hou net vas aan die manier. Geniet dit. Die vraag is hier, faktoriseer 3x kwadraat plus 5x min 2. En as ons die antwoord hier skryf, ons gaan ons twee hakies daarvoor maak. Nou gaan ons 'n plan maak wat binnen ons hierdie ding kan uitwerk. Die plan werk so, jy maak 'n kruis, kom 'n streep onder hom, en dan skryf jy hierdie drie terme hieronder oor, in 'n spesifieke ander volgorde, wat dan so sal lyk, met die 3x hier, die min 2 hier, en dan die plus 5x hier achter. Ek het net hierdie ingekleer om vir jou te wys, en hierso gaan ons met die 3x kwadraat plus 3x kwadraat werk, hier gaan ons met die min 2 werk, en hier gaan ons met die plus 5x werk. Nou gaan ons die faktore van 3, hier neerskryf 3 maal 1, en 1 maal 3 as dit nodig is, ek het om uitgehaal hierdie 1, en hier gaan nie nodig wees nie. Ek haal ook die 1 stel van 2 uit, so ons gaan eers probeer met 3 maal 1 en 1 maal 2 te werk. En nou gaan ons so oor kruis vermenigvuldig. So ons vir daai 1 maal 1 gaan vir my 1 gee en 3 maal 2 gaan vir my 6 gee. Nou vraag ek, kan ek met 1 en 6 by 5 dalk uitkom? Ja, ek wil 'n plus 5 hê, so as ek hierdie 'n plus 6 en 'n minus 1 maak, kan ons by plus 5 uitkom. Dit het ek nou vir ons hier binnen die tabel gaan oorskryf, so ek het die 3x en die 1x van daai 3 en 1 af hier gaan inskryf. En ek het die 1 en die 2 hier gaan inskryf. En dan moet ek nou sê, ons wil hier achter een min 1 en een plus 6 hê. So ek moet hier oor kruis menigvuldig om daai te kry, dan gaan ek hier een minus insit. En dan moet ek hier oor kruis menigvuldig om daai plus te kry, dan gaan ek hier een plus insit. Nou toets ons net of alles werk. Plus 3x maal 1x is plus 3x kwadraat. Min 1 maal plus 2 geef my my min 2. En min 1 plus 6 gaan vir my plus 5, ek kan die x ook insit gee. Nou las ek net my hakkies in, wat daar en daar gaan kom, daar en daar gaan kom, en dan skryf ek hierdie hakkie daar, en daai hakkie daar in my antwoord. Wat dan so sal lyk, en dan toets ek weer deur uit te vermenigvuldig. 3x maal 1x is 3x kwadraat, 3x maal plus 2 is plus 6x, min 1x gaan vir my plus 5x gee, en die min 1 maal 2 geef my min 2. Ek gaan, baie keer gaan die volgende gebeur. Hierdie som kan op 'n verkeerde manier ook uitwerk, maar langs die pad sal jy dan sien, en hoe meer mense hierdie ding oefen, hoe minder sal jy die foute maak. Goed, indien ons hier vermenigvuldig, ons maak hierdie 2 hier, 2 maal 1. Ek gaan net die hele tegniek deur hardloop, so hierdie 3x kwadraat, gaan ek die 3x en 1x hier skryf, dan skryf ek my faktore hier neer, dan 3 en 1 gebruik, en dan vat ek 2 en 1, met hierdie 2 en 1. As ek hier oorvermenigvuldig tot daar, dan gaan ek met ander woorde daar 'n 2 kry. En as ek dan met ander woorde hier oor kruismenigvuldig soontoe, gaan ek hier 'n 3 kry. En hierdie 2 en 3 kan my ook by 5 uitbring. As ek daar byvoorbeeld 'n plus 2 en 'n plus 3 sal sit, dan gaan ek hier ook 'n plus 5 kan kry. So kom ons kyk wat nou gaan gebeur. Ek het dan die 2 en die 1 hier ingeskryf. As ek hier oor kruismenigvuldig, gaan ek hier 'n 2x kry. En indien ek hier oor kruismenigvuldig, gaan ek hier 'n 3x kry. Indien dit dan 'n plus en 'n plus sou wees, sal ek by plus 5 uitkom. Dan sou ek hier oor kruis mos om daai antwoord te kry, gaan ek hier 'n plus moet sit. En as ek oor kruis hier moet vermenigvuldig om hom te kry, sal ek hier ook 'n plus moet sit. Maar nou, tydens die kontrole, sal ek sien, het iets verkeerd geloop. Die 3x maal 1x geef my 3x kwadraat, plus 2 maal plus 1 geef minus 2, kan nie werk nie. Ek kan nie 'n plus maal 'n plus maal minus nie, ek kan hier gaan verander in my stelsel soos ons nou gewerk het nie. So hierdie werk nie. Ons kan nie, hierdie plus 2 plus 3 geef my die plus 5x, maar hier het ons moeilikheid, so hierdie getalle werk nie soos hulle hier so staan nie. Moet nie jou kop oor hierdie probleem breek nie, wanneer hierdie som uitwerk, onthou reg deur moet jy kontroleer tot in die einde, voordat jy die hakies kan uitskryf. Goed, hier is my volgende drie term wat ons gaan faktoriseer. Ek het reeds my plan hier uitgetrek, die oor kruis, streep onder,
En die hele drie term gaan oorskryf van die ander volgorde. Eerst die 5x kwadraat, dan die achterste hou tweede, en dan die middelste hou wat ons moet uitwerk daar achter. Goed, die eerste ding wat ons gaan doen, ons gaan die faktore van 5 en die faktore van 3 langs mekaar hier neerskryf. Die faktore van 5 sal dan 1 maal 5 of 5 maal 1 wees, ek gaan my omdraai nie, en dan kan ons 3 kan ons kry met 3 maal 1 of 1 maal 3. Nou gaan ons hier oor kruismenigvuldig, 5 maal 3 is 15 en 1 maal 1 is 1, met 15 en met 1, as ek bykie met hulle werk, kan ek by 14 uitkom. Kom ons kyk hier aan achterste 1, 5 maal 1 is 5 en 1 maal 3 is 3. Met 5 en 3 kan ek nie by 14 uitkom nie, so het gaan hier die kombinatie wees van nommers waarmee ek gaan werk, net sonder die plus en minus op die oomblik. So nou vraag ek, hoe kan ek 5x kwadraat kry? Dan skryf ek het hierso vir ons in, dis dan oor 1x en 5x. As ek hulle met mekaar vermenigvuldig, gaan ek plus 5x kry. En toe het ons hier in die rechterkant gesien, wat ek kant om ek hierdie moet skryf, om by die moontlikheid uit te kom, dan gaan ons het hierso ook doen, dan vul ons hulle in, wat dan 3 en 1 sal wees. Nou vermenigvuldig ek oor kruis daar, en ek skryf daar so 15x in, en ek vermenigvuldig oor kruis daar, en ek skryf die antwoord hier so 1x in. Nou met die 2 saam, kan ek nou ons by minus 14x uitkom. So daar een minus maak, en daar een plus. Minus 15 plus 1 gaan vir my minus 14x gee, hy werk. Hierdie kolom werk ook, 1x maal 5x is plus 5x kwadraat. Nou moet ons net kyk, wat moet by minus uitgekom, want ons vermenigvuldig oor kruis, so daar moet ons een minus skryf. Hierso vermenigvuldig ons ook oor kruis, so ek moet daar een plus skryf. En dan sit ek net my hakies in. Nou controleer ons net of dit alles uitwerk. 1x maal 5x geef my plus 5x kwadraat, minus 3 maal plus 1 geef my minus 3, en minus 15 plus 1x geef my minus 14x. So, hierdie 3 term gefaktoriseer sal in finaal so lyk, wat ek kan controleer, daai maal daai sal vir my die eerste 1 gee, daai maal daai plus daai maal daai sal vir my daai 1 gee, en daai maal daai sal vir my die antwoorde achter gee. Goed, hier is ons derde kwadratiese 3 term. Hier staan hy, ek het hom gaan reeds in ons plan gaan insit, oor kruis, streep, hierdie een word eerste geskryf, die laaste een kom tweede, en die middelste een word achter geskryf. Nou het ek hier langs die kant ook reeds ons faktore gaan neerskryf, 2 se faktore is 2 en 1, of 1 en 2, wees maar reg om dit dalk om te ruil in 'n ander som, dan het ek 6 se faktore gaan neerskryf, 6 en 1, dalk omgeruil 1 en 6, 2 en 3, dalk omgeruil 3 en 2. Nou gaan ons oor kruis hier kyk, wie gaan vir ons by 7 uitbring. So 1 maal 6 is 6, en 2 maal 1 is 2, 6 en 2 kan ek nie plus of minus om by 7 uit te kom nie. 1 maal 1 is 1, 2 maal 6 is 12, 12 en 1 gaan my ook nie by 7 kan uitbring nie. 1 maal 2 is 2, 2 maal 3 is 6, 2 en 6 gaan my ook nie by 7 kan uitbring nie. Want ek 1 maal 3 is 3, en 2 maal 2 is 4, nou 3 en 4 lyk my of het ons by 7 kan uitbring, so ons gaan met die eerste getalletjies en die laaste rij getalletjies werk. Ek het die getalletjies, dan hier gaan inskryf, so 2x maal x geef my 2x kwadraat, en 3 maal 2 geef my 6. Nou moet ek oor kruismenigvuldig hierso, x maal 3, sal ons my hierso achtergee 3x, en 2x maal 2, sal die achters my gee 4x. Nou vraag, hoe gaan ek met 'n 3x en 'n 4x by min 7x uitkom? Dan gaan ons hier dus een min 3 en een min 4x moet het, dan moet ek hier oor kruismenigvuldig om die min te kry, sit ek daar een min in, en dan moet ek hier oor kruismenigvuldig om die min te kry, dan sit ek hier ook een min in. Nou controleer ek net my hele tabel, 2x maal 1x geef my plus 2x kwadraat, min 3 maal min 2 geef my dan plus 6, en dan hierdie min 3x saam met die min 4x geef my min 7x, so die hele tabel werk. Dan sit ek my hakies daar en daar, achter, daar en daar, en dan skryf ek net die 2 faktore langs mekaar. Wat dan so sal lyk, en dan vat ek 2x maal x geef my 2x kwadraat, 2x maal 2 geef my min 4x, min 3 maal x geef my min 3x, saam geef dit vir my die min 7x, en min 3 maal min 2 geef my my plus 6, hy werk uit.
Goed, hier is ons laatste een. Ons D-kwadratiese drie term. Ek het die 2se faktore hier gaan neerskryf. Toe ek die 18se faktore hier 18 maal 1, 1 maal 18, 6 maal 3, 3 maal 6 en 9 maal 2 gaan neerskryf. Ek het my plan gaan trek, streep, hergerangskik, my terme onder hergerangskik. En nou moet ek kyk wat er van hierdie kombinaties gaan vir my die naaste aan die 13 kan kry, natuurlijk by die 13 self. Dus ek geef meer dan vandag, gaan ek 1 maal 18, is 18, en 2, gaan my nie by 13 kry nie. Dus ek geef meer dan vandag, kry ek hier so 1, en 36, dis veelste groot. Van hieraf kry ek hier 6, en 1 maal 6 is 6, en 2 maal 3 is ook 6, 6 en 6 is 12, werk nie. Dan 1 maal 3, of my 3 gee, en 2 maal 6 is 12, 3 en 12 rokkie werk nie, want ek 1 maal 9 is 9, en 2 maal 2 is 4. Nou daar is hy, 9, en 2 maal 3, 2 maal 2 is 4. Daar gaan by 13 uitbring, so ek gaan daai, en daai getalletjies gebruik. Dat ek nou hier ingeskryf het, so ek het die 2x maal 1x geef my die 2x kwadraat, en die 9 maal 2 gaf my die 18 gee, ek los nog die tekens. Nou gaan ek hier oor kruismenigvuldig tot daar, dan kry ek 9x, en dan gaan ek hier oor kruismenigvuldig, dan kry ek 4x, en dan, om hier een plus 13x te kry, moet daar een plus wees, en daar een plus wees. Plus 9x plus 4x geef my plus 13x. Dan moet ek oor kruismenigvuldig om daar plus te kry, dan gaan ek hier so een plus skryf, en dan weer oor kruis hier so, om een plus te kry, gaan ek hier ook een plus skryf. Dan controleer ek my tabel, 2x maal 1x geef my 2x kwadraat, plus 9 maal plus 2 geef my plus 18, en hierdie plus 9x plus die 4x by mekaar geef my die plus 13x, dit lyk of het gaan werk. My finale antwoord sal dan so lyk, en dan menigvuldig som uit, 2x maal x geef my 2x kwadraat, 2x maal 2 geef my plus 4x, plus 9 maal x geef my plus 9x, saam gaan daai 2 vir my plus 13x gee, en dan plus 9 maal 2 geef my dan plus 18, hy werk.